het Jesus werkelijk gelewe? Het Jesus werkelijk, wat sê die geskiedenis? Ek vraag nou die dag vir ChatGPT. Did Jesus really live? And I hear far antwoord. Some believe so. Toe wil ek my foon sommer skop. en hier is 'n belangrike vraag, want dis een van mense wat nie glo in die Here Jesus nie, wat hulle geloof heeltemal op prys gegee het, wat niks glo nie, wat 'n vraagteken sit en sê, Jesus is 'n fiktiewe figuur. Hy het nooit regtig geleef nie, hy het nie regtig bestaan nie. Party van julle mense glo King Arthur, koning Arthur het regtig bestaan, maar hy's 'n legendariese figuur wat nooit geleef het nie, hy het nooit beleef. En mense probeer Jesus afmaak om te sê, dis hoe Jesus is. Maar julle, dit is nie die waarheid nie. Daar's genoeg bewyse, en dan gaan julle nou wys. Maar kom ons kyk eers gou-gou, Handelinge 4 vers 33, wat deur Lukas geskryf is, 'n historiese persoon, 'n dokter, waar daar genoeg bewyse van was wat geleef het, Lukas, en hy skryf, hy haal Petrus se preek aan, waar Petrus wat met die Joodse raad praat, en hy sê, die apostels het kragtdadig getuig, dat die Here Jesus uit die, en die genade van God oor hulle was groot. Nou, okay, hier is 'n belangrike vraag, want, ons soek historiese bewyse dat Jesus werklik bestaan het. En die vraag wat ek en jy moet vra as gelowiges, is daar genoeg bewyse? Is daar werklik genoeg bewyse? Ek ken 'n vergelyking, want jy swat teologie, so jy weet, nê. En ek wil vir julle net 'n paar bewyse, ek wil vir julle 'n paar bewyse op die tafel sit, wat vir jou sê, hoorie, daar's meer as genoeg bewyse dat Jesus 'n werklike historiese persoon is. Die probleem wat ons het is, en baie geskiedkundiges sê, ja, die meeste geskiedkundige dokumente is deur Christene opgeskryf. En dit is so, want hier is die probleem. Die meeste historiekuste wat met Jesus te doen gehad het, het tot bekering gekom. So nou is hulle Christene, en omdat hulle Christene geword het, nou is hulle gediskwalifiseer om oor Jesus te skryf. So ja, maar jy kan nie oor Jesus skryf nie, want jy glo in Jesus. Maar dis die punt, hoe werk jy, hoe gaan doen jy navorsing oor die Here Jesus, en jy bly ongelowig? Ek wil vir julle nou sê, daar's min van hulle oor in die geskiedenis, hoor. Meeste van hulle het tot bekering gekom, en het Jesus begin aanhang, en is gediskrediteer, wat onregverdig is. Dis soos om te sê, as jy 'n wetenskaplike is, kan jy nie 'n Christen wees nie, en as jy tot bekering kom, is jy nie meer 'n wetenskaplike. Dis bog, stem julle saam. Maar dis laasweek se preek en ons is verby laasweek. Kom ons fokus op hierdie week. So, sekulêre geskiedenisskrywers, daar's heelwat oor, maar kom ek gaan net 3 vir julle gee. Is julle reg? Ek gaan vir julle net 3 sekulêre geskiedkundiges gee wat vir ons bewys dat Jesus. Ek hoop ek spreek al hierdie name reg uit. Falvius Josephus het in 93 na Christus het hy was 'n Joodse historikus. Hy het die geskiedenis van die Joodse geloof op datum gebring. Dit was sy taak gewees. En hy het geskryf en hy het in baie detail geskryf van Jesus wat gevange geneem is, Jesus wat ter dood veroordeel is, en Jesus se opstanding, en hy het baie positief geskryf. Hy het so positief oor die Christelike geloof geskryf, en oor Christus, dat baie mense wou hom diskrediteer en sê, maar hy is eintlik 'n gelowige gewees. Maar daar's geen dokumentasie wat sê, hy was 'n gelowige nie, alhoewel ek hoop hy was 'n gelowige, want ek sal graag in die hemel met hom wil sit en met hom praat. Hoe het jy alles beleef, toe jy al die navorsing doen, en jy kom tot die bewussyn dat Jesus werklik die Christus is? Wat het jy gedoen, wat het jy gesê, Jesus? Maar dis nou eendag, ok? Ons kan dit eendag doen. So daar's Falvius, Josephus, jy kan oor hom gaan lees. Maar die tweede ou is Pliny, die jonger ene. Daar's blykbaar 'n ouer ene ook gewees, maar ek praat nie oor die ouer ene nie, ek praat oor die jonger ene. Hy skryf in 110 na Christus. Hy was aangestel as die goewerneur in Turkye, wat Klein-Asië is, wat ons weet Turkye wat ons vandag het, maar dit was Klein-Asië toe. En hy skryf van die keiser op daai stadium. Nou, ek dink as jy dit reg sê in Afrikaans is dit Trajanus. Trajanus, want in Afrikaans sit jy 'n is aan. Is John en dan is dit Johannes in Afrikaans. So as dit Trajan is, dan is dit Trajanus in Afrikaans. Hulle doen dit regtig so. En hy skryf aan die keiser, Pliny die jonger, en hy skryf en hy sê, ek het al hierdie kriminele by my, hulle sê hulle is Christene. En hy skryf in sy dokument, hierdie mense kom amper elke dag by mekaar, voordat die son opkom, en dan bid hulle saam, hulle sing liedjies saam, en dan is daar een ou wat 'n boodskap of 'n ding bring. En deel van hulle bijeenkomst, het hulle 'n verklaring wat hulle maak, hulle sal nie die wette oortree nie, hulle sal mense behandel as gelyke, hulle het so 'n hele mantra wat hulle gehad het, en hy sê, hy verstaan nie eintlik hoekom is hierdie mense kriminele nie, die enigste rede hoekom hulle kriminele is, is omdat hulle weier om die keiser te aanbid.
So, ek wil jy moet nou sien, Pliny het hierdie klomp Christene gevangen geneem, hy is hier by hulle, en hy weet nie wat om met hulle te maak nie, so hy skryf vir die keizer en sê, wat moet ons doen met hierdie mense? Hulle hang, en dis wat hy skryf in sy geskiedenis, hulle hang Christus wat ons gekruisig het, hy verwys aan Christus as historiese feit, ons het Christus gekruisig, die Romeine, hulle hang hierdie Christus aan wat ons gekruisig het, en hulle is hier in Klein-Asië, want hulle is eers Jode nie, hulle is die heidene wat hierdie geloof aangeneem het, wat gaan nie aan? En wat wonderlik is, Trajanus skryf toe terug vir Pliny en sê, oor die man, moet nie hardhandig met die mense werk nie. Dit was voor Nero, Nero het na dit gekom. Hy sê, moet nie hardhandig met hulle werk nie. Probeer hulle oortuig dat hulle net moet sê, die keizer is Here. Nou, dit het nooit gebeur nie. En dit het die keizer baie kwaad gemaakt, want hulle het die Christene gesien as rebelle. So net julle weet, hulle was kriminele genoem. Maar, die punt wat ek hier wil maak is, Pliny die jonger het vir ons genoeg historiese achtergrond gegee, dat in 110 was daar 'n skrywe tussen 'n goewerneur en 'n keizer om vir ons vastigheid te gee, dat hulle het gedokumenteer Jesus Christus was wel gekruisig en daar was volgelinge wat om aangehang het. Dis die historiese feit, jy kan nie verbyde kom nie. Ok, kan ek nog jyne gee, dan is ek klaar met hierdie ene. Nog 'n sekulêre ou, as ek sê sekulêre bedoel ek, hy was nie 'n Christen nie, is senator Tacitus, ek weet, dit klink soos 'n siekte, maar kom ons hou daarby, Tacitus, en hy het geskryf in 115 na Christus, so, toe Trajanus nie meer keizer nie, Ravis toen keizer, Nero het nie dieselfde houding gehad as Trajanus nie, hy het die Christene gehaat, want hulle moes om aanbid, dit is baie egocentries, jy moet nou dink, hy is die keizer, jylle moet my aanbid, jylle wil my nie aanbid nie, ek gaan jylle wys, en senator Tacitus het homself uitgegee as een Romeinse historikus, so hy het baie dokumente neergeskryf, en toe die groot vervolging begin, dink ek, lyk het vir my, het hy al van al sympathie gehad, teenoor die mense wat voor die voet doodgemaak word, jylle onthou, ek het al vertel, Nero het Christene met teer gesmeer, en dan op palen, vastgebind in sy tuin en aan die brand gesteek, sodat daar lampe, lewende lampe kan wees in sy tuin. En hy skryf, en hy is direct van hom aangehaal, maar nie in Latijns nie, ok? Dus in Afrika, in Engels. The Tacitus histories to mentions Jesus in his writings. In his account of Nero's persecution of Christians in 115 AD, he explicitly refers a Christus is net die Grieks, who was crucified by Pontius Pilate and inspired an immense multitude to adhere to his teachings. Nou, ons kan nog 'n paar name aan, maar ek dink dis genoeg. Stem julle saam. Daar's genoeg historiese bewyse dat Jesus werklik 'n mens was wat op aarde geleef het. Daar's meer geskrewe bewyse dat Jesus op aarde was as wat daar is dat Julius Caesar werklik geleef het. So, jy het iets om aan vastgehou. Daar is genoeg bewyse dat Jesus tussen 6 voor Christus en 30 na Christus geleef het en dat hy gesterf het aan die kruis. Ok, so wat ons nou vastgemaak het, ek wil net gehad het dat almal moet hier hoor, daar is genoeg bewyse dat Jesus werklik geleef het. Hy is 'n historiese, werklike figuur. En dit is belangrik, want ons kan nie verder gaan as ons nie dit het nie. Is almal by?